Die Kersfees by Zondo Safari Kamp 2025 Senekal. Dit is amper Kersfees en daar is 'n groot opwindenheid in die lug. Die hele familie is op pad na Zondo Safari Kamp vir 'n baie spesiale Kersfees saam. Ouma Wimpie glimlag breed. Hierdie Kersfees gaan besonders wees. Al haar kinders en kleinkinders is saam en dit gebeur nie elke jaar nie. Die karre ry stadig in die kamp in. Oral is daar bome, bosse en oop vlaktes. Op die agtersitplek sit Joshi die worshondjie, sy neus teen die venster. Sy stertjie waai heen en weer. "Dalk sien ons vanaand 'n kameelperd," sê iemand opgewonde. Die kinders kan nie meer stil sit nie. Campbell, die oudste, help almal mooi. Hy is al 16 en voel sommer trots. Logan hou die kleintjies dop en help hulle met fietsry, visvang en swem. Die tweeling Sean en Elden spring eerste uit die kar. Hulle is mal oor hulle balansfietse en ry sommer dadelik heen en weer. Sean lag en gesels met almal. Elden praat min, maar wanneer hy begin praat, luister almal graag. Derek het natuurlik 'n bal by hom. Waar daar 'n bal is, is Derek. Joshi dink dis 'n speletjie en probeer die bal vang en hardloop kort kort agterna. Sy ore flapperig en sy potjies vinnig. Iva sit op 'n klip en kyk na die wolke. Sy sien diere in die wolke vorm: 'n leeu, 'n olifant en selfs 'n voeltjie. Joshi kom lê langs haar, moeg gespeel. Klein Milies hou styf vas aan haar pop, Lara. Lara het ook saamgekom. Joshi gaan lê by haar voete, asof hy ook wil seker maak almal is veilig. En dan is daar oom Renko. Hy is nog jonk en vol pret. Hy dans, lag en tel die kinders een vir een op en gooi hulle hoog in die lug. Almal lag altyd te lekker. Joshi blaf opgewonde saam en hardloop sirkel sirkel om almal. Hulle het 'n heerlike dag gehad. Daardie aand, voor ete, bid almal saam. Sean en Elden het beurte gemaak om vir die kos dankie te sê. En Milies vou haar handjies saam en sê toe: "Liewe Jesus, pas asseblief ook vir Lara op en baie dankie vir vandag." Joshi lê stil, sy koppie op sy potjies. Die dae vlieg verby. Daar word geswem, vis gevang, fiets gery en baie gelag. Joshi is oral saam. Toe breek Kersdag aan. Hierdie jaar is ekstra spesiaal, want daar is 'n Kersvader by die kamp. Niemand weet wie dit is nie. Die kinders se oogies blink. Die lig moet afgesit word, want Kersvader se oogies is maar seer. Maar toe sit die kinders weer die lig aan. Hulle erken hom skielik. Dis Kersvader! Almal lag lekker en klap hande. Kersvader lyk baie trots in sy rooi pak. Joshi sit skeef koppie en kyk, onseker oor die vreemde rooi jas. Wie is dit? Kersvader? So word die Kersgeskenke uitgedeel en almal is baie opgewonde oor wat hulle hierdie jaar vir Kersfees gekry het. Die aand eindig warm en rustig, met vol harte en dankbare glimlagte. Die laaste aand is daar 'n karaoke. Al die kleinkinders sit om die vuur terwyl daar lekker gebraai word. Al die kleinkinders sing saam en oom Renko sing die hardste van almal. Jorsie blaf saggies saam en almal lag tot die trane loop. Na nog 'n lekker dag en heerlike kos, was dit tyd om te gaan slaap. Almal is lekker moeg van die dag se opwindenheid. Die nag raak stil. Jorsie rol homself op naby die kinders. Ouma Wimpie kyk na al haar slapende kleinkinders en die worshondjie tussenin. Haar hart is vol. Dit was 'n Kersfees om te onthou, 'n Kersfees vol liefde, lag en saamwees. En so raak die kamp stil, reg vir 'n rustige, warm nag.